Goeienaand, mense. Vanaand gaan ons kyk na Spreuke 2, die wins van wysheid. My seun, luister mooi na wat ek vir jou sê. Bewaar wat ek vir jou leer. Spit jou ore vir die wysheid. Span jou in om dit te verstaan. Roep na insig, roep hardop vir begrip. Soek daarna soos jy na silwer soek. Spoor dit op soos 'n versteekte skat. Dan sal jy weet wat dit beteken om respek te hê vir die Here. Jy sal leer om God te ken. Dit is tog die Here wat die wysheid gee. Sy woorde gee kennis en insig. Hy laat hulle reg leef en sukses behaal. Hy is 'n skild vir hulle wat hulle pad suiwer hou. Hy beskerm hulle wat reguit loop. Hy bewaak die pad van die getroue dienaars. As jy aanvaar wat ek vir jou sê, sal jy insig in sy regverdige reg en billik is. Jy sal op die goeie pad bly. Wysheid sal jou denke bepaal. Jy sal lief wees vir die kennis. Oordeelkundigheid sal jou beskerm. Verstandigheid sal na jou omsien. Dit sal jou weerhou van die verkeerde leefwyse. Dit sal jou weghou van mense wat besig is met verkeerde dinge. Hulle is die mense wat afdwaal van die regte paaie om die donker paaie te gaan loop. Hulle hou daarvan om te doen wat sleg is. Hulle juig oor die verkeerde dinge. Hulle loop kronkelpaaie, slaan die verkeerde koers in. Die wysheid sal jou weghou uit die kloue van die slegte vrou. Dit sal jou spaar van die verleidelike woorde van 'n vreemde vrou. Sy het haar man gelos en vergeet van wat die beloftes aan haar God. Haar huis is 'n kort pad na die dood. Haar weg eindig tussen die dooies. Mense wat agter haar aangaan, kom nooit weer terug nie. Hulle kom nooit weer op die paaie van die lewe nie. Loop jy liewer op die pad van die goeie mense. Hou by die paaie van die regverdiges. Die opregtes sal in die land bly woon. Hulle wat eerbaar is, sal ongesteurd daar kan bly. Goddelose sal verwyder word uit die land van die bedrieërs. Bedrieërs sal uitgeroei word. Tot sover. Mag jy 'n geseënde dag hê, aandjie hê, en mag jy put uit wat hier gesê was. En mag jy ook asseblief net vir my 'n like gee, of dalk 'n comment, of net die video share aan iemand wat dit mag nodig hê. Geseënde dag.